nie op spot maar dis die ou wat hulle wou aanval. Sy ma toe die aand badkamer toe gegaan. Ek gaan toe sy by toeval net op die kameras gestaan en kyk. En toe sien sy daar 6 mense buitekant. Dit was omtrent so 12:15 die oggend. 4 van die 6 het geloop met een het geloop met 'n byl en ander het geloop met pangas. Ek belowe jou hulle is seker meter lank pangas. Jy weet nou hulle was op pad om die man dood te maak. Daar's nie ander way about this. Toe sy ons geskakel. En ons het so toe gegaan en ons het dit ons was eerste op die scene gewees. En toe was ek getaway voertuig by die plaas hek het gestaan en wag vir die ouens. Met ander woorde daar was 7 betrokke. Die bestuurder van die voertuig het gesit en wag vir hulle se BMW 318 sonder nommerplate. Toe het ons sommer daar uitgevlie en hom sommer vinnig gearresteer en hom geboei. En ons het opgejaag plaas toe. Gelukkig het die Niels en sy male toegesluit in een van die kamers waar hulle toe nou nie kon deurkom na hulle toe nie. Hulle het toe per voet gevlug en ag ons was ek dink op die kameras het ons gekyk ons was 10 minute nadat hulle uit die huis uit was. Dit was ons gewees in die huis. Toe hulle na die veld en toe het die intussen net die polisie nou opgedaag. En ek wil net vir jou sê yes, hulle het goeie diens gelewer oor van die polisie. Hulle was vinnig op die toneel. Ag dit was al hierso by dagbreek. Toe het die ouetjie wat saam met my op daai boerebeskermingseenheid het hy toe 2 van die mannetjies ook in hegtenis geneem wat hy op die pad gekry het en hulle toe erken het deur die kamera footage wat ons gekyk het. So ons het in totaal het ons hom nou 3 gevang daai aand. Maar die belangrikste ding is vir my, jy weet, ons het hom afgeweer